Ons skriflesing vanmôre is uit Job hoofstuk 19 vanaf vers 23 tot by vers 27. Van vers 12 af. As jy nou die hoofstuk lees, dan sal jy nou sien dat Job se vriende het nou allerhande dinge vir hom gesê, vorige hoofstukke, en hulle het vir hom beskuldig, vir hom gesê, man, daar is maar net een ding wat jy nou verkeerd gedoen het, dis hoekom jy hier op die ashoop sit, en hoekom al hierdie goed met jou gebeur het, jy het teen God gesondig, God is nou besig om jou te straf, en dan Job se hele argument teen hulle is om vir hulle te sê, nee, hy het die Here gedien, en daarom het die goed wat nou met hom gebeur het, maak vir hom totaal glad nie sin nie, want hy weet hy die Here met sy hele hart en met oorgawe gedien, en dit wat nou gebeur met hom is definitief nie 'n straf op sy sonde nie, maar wat dit ook al is wat nou met hom gebeur, die verstaan hy in elk geval nie. En ons sien ook in die trant van dit wat hy sê, dat daar ook 'n diep worsteling in sy hart is met God. Sy vrou het op 'n stadium vir hom gesê, man, vloek God en sterf, kry klaar met God. En Job wys juist die teendeel, dat hy God nie vloek nie, maar dat hy met God in 'n woordewisseling, in 'n woordestryd as dit ware gaan, vanweë sy omstandighede. En dan hoor ons nou hier, en ek dink as ons nou hier luister, dan sal ons nou baie mooi ook hoor, wat was die diepte van Job se lyding en sy swaar kry gewees. Nou hier praat hy van die Here, en hy sê van die Here, dat die Here se troepe trek saam, hulle vul hulle beleringswal teen my op, reg rondom my woonplek slaan hulle laar op, my volksgenote het hy van my verwyder. Hy sê, dis wat die Here nou ook nog gedoen het in die hele proses, dat sy medeburgers in die land het ook niks meer met hom te doen nie. Mense wat my ken, draai net eenvoudig van my af weg. Hierdie man wat daar op die ashoop sit, met hierdie sere goed oor sy hele lyf, en hy met die stukke potskerwe wat hy daar op die ashoop opgetel het, het hy hierdie sere daar gesit en krap. En dan vers 14, my bloedverwante, my familie, dag nie meer op hier by my nie, my vertrouelinge het my vergeet, so hy is so alleen daarso. Vers 15, vreemdelinge wat by my tuis is, en my slavinne beskou my as 'n buitestander, in hulle oë is ek 'n vreemde. Hulle het heeltemal hulle rug op Job gedraai. Vers 16, na my slaaf roep ek, die slaaf wat veronderstel was om sy meester te dien, maar selfs die slaaf antwoord nie, en met my eie mond moet ek hom smeek om iets vir my te doen. Job kan hom nie meer beveel nie. Vers 17, my asem is weersinwekkend vir my vrou. Ek is walglik vir my broers en susters. Self jong seuns verwerp my. As ek wil opstaan, draai hulle die rug op my. Al my vertrouelinge vind my afstootlik. Hulle wat ek liefhet, het teen my gedraai. Hierdie, selfs sy vrou, hy's afstootlik, sy asem, sy sere en alles, hy's heeltemal uitgewerk. Niemand kom sit daar met hom, behalwe nou hierdie 3 vriende wat so op 'n afstand sit en met hom praat en hom beskuldig nie. Vers 20, ek is net vel en been. Ek gaan net my tandvleise oorhou. Selfs sy tande sal uitval in hierdie omstandighede, die siekte wat hy het. En dan vra hy vir sy vriende, kry my tog jammer, ja, julle my vriende, want dit is die hand van God wat my getref het. En dan vra hy vir sy vriende, waarom vervolg julle my soos God, en kry nie genoeg van my vleis nie. Dit voel vir Job dat nie net God alles uit hom uit wil haal nie, maar dat selfs sy vriende wat so veroordelend is, dat hulle ook nog verder afbreek. En dan skielik kry ons hier 'n totale verrassende wending in hierdie hoofstuk 19 van Job. Kon my woorde nou maar neergeskryf word, in 'n boekrol vasgelê word, met 'n ystergriffel en lood vir altyd in rots gegraveer wees. Maar ek weet, my losser leef. Uiteindelik sal hy op aarde opstaan. Nadat hulle my vel so afgeskeer het, sal ek, 'n mens van vlees en bloed, God sien. Wat net ek sal sien, my eie oë, en niemand anders nie sal hom sien. My hele wese smag daarna
God te sien. Vers 23 tot 26, ek laat vers 24 uit, maar net die kernwoorde van ons boodskap vanmôre uit hierdie gedeelte, kon my woorde nou maar neergeskryf word. Job met so 'n voorloop hier, voor hy nou hierdie woorde wat hy eintlik wil spreek, wil sê. Hy sê eintlik moet dit wat ek nou gaan sê, moet eintlik neergeskryf word, en dit moet met 'n ystergriffel moet dit in 'n rots uitgegrafeer word en die letters met lood daarin gegiet word, dat dit vir ewig daar staan, wat ek nou gaan sê, sê Job. Hy sê, maar ek weet my losser leef. Uiteindelik sal hy op aarde opstaan. Nadat hulle my vel so afgeskeer het, sal ek 'n mens van vlees en bloed God sien. Maar ek weet my losser leef. Uiteindelik sal hy op aarde opstaan. Ons tema vandag dan die geloof wat uit die as uit opstaan. En ek dink elkeen van ons wat vanmôre hier sit, sal uit ons eie lewens daarvan kan getuig, dat daar tye in 'n mens se lewe kom, wanneer dit vir jou voel of letterlik alles nou besig is om skeef te loop. Partykeer is dit regtig so dat alles skeef loop, en daar's nog 'n hele klomp goed wat in plek is en wat positief is, maar die ding wat oor jou pad gekom het, raak jou so diep in jou hart en in jou lewe, dat die goed wat positief en mooi en in plek is, dat dit as dit ware op een of ander manier vervaag, en jy so jouself vaskyk teen hierdie krisis wat voor jou kom staan. Daardie ding wat jou in die nag laat wakker lê en jou laat top en laat rondrol, en jy vir jouself kan sê, los dit nou net vir 'n oomblik, kom net tot rus en slaap net, en die slaap baie keer op die ou end van jou afwyk. En ek dink in daardie opsig kan ons ook vereenselwig met dit wat Job hier deurgemaak het, hierdie verlatenheid, hierdie eensaamheid wat hy daar op die ashoop voel, dat almal het hom weggegooi, almal het hom verstoot. Dit is asof God ook nou nog teen hom is, en God al hierdie goeters ook oor Job se lewe bring op een of ander manier wat hy glad nie verstaan waaroor dit gaan nie. Hy worstel met die Here, en wat vir hom eintlik die slegste is dat God nie reageer nie. Hy praat met God, maar asof God net stil bly, en hy hoor niks van God se kant af, en ek glo dat baie van ons wat vanmôre hier sit, indien nie almal van ons nie, iets weet daarvan, van daardie tyd in jou lewe wat dit vir jou voel, dat jy bid en bid en bid oor hierdie saak, maar dit is asof die Here nie vir jou hoor nie, asof die Here op 'n manier sy rug op jou draai, en eintlik op daardie tydstip niks regtig met jou te doen wil hê nie. En dan sien ons hierdie omwenteling wat daar plaasvind in Job, wat ek ook vir u uitgewys het in die skrifgedeelte, ook in ons teksvers, dan is dit asof daar skielik iets vir Job deurbreek. Hy's die heeltyd besig met hierdie smart en hierdie moeilike omstandighede en hierdie ellende wat hom getref het. Hy treur oor sy kinders. Hy het niks om van te lewe nie. Alles is van hom af weggeneem. Hier sit hy, al die mense rondom hom is ook van hom af weggeneem. In die grootste ellende sit hy daar, en dan gebeur dit, hierdie woorde wat skielik, asof uit die bloute uit, kom hierdie woorde op die ou end net oor Job se lippe. Dis asof daar skielik iets binne in hom gebeur. Asof, soos wat ons nou baie keer sê, die penny drop. Iets het tot hom deurgedring in daardie moment, in daardie oomblik van die grootste spanning en ellende waarin hy verkeer. En kan ons as dit ware sê dat hier is daar skielik uit hierdie omstandighede waarin hy verkeer, uit die as uit, is daar die fluistering van hoop, die ontkieming van hoop wat daar skielik in Job se lewe inkom. 'n Klein vonkie wat 'n vuurtjie binne in sy hart aan die brand steek en wat 'n ommekeer op die ou end veroorsaak in sy omstandighede. Ek weet my losser leef. Uiteindelik sal hulle op aarde opstaan. Nadat hulle my vel so afgeskeer het, sal ek 'n mens van vlees en bloed, sal ek vir God sien. Uiteindelik. Hier in die as, hier in die ellende wat ek sit, raak ek net bewus daarvan, sê Job, dat ek behoort aan 'n Here
Ek behoort aan 'n losser wat my sal kom uitred. Nou moet ons verstaan, wat beteken die begrip losser in die Ou Testament? In die Ou Testament was die losser, soos wat hulle hom genoem het, 'n verlosser, kan 'n mens maar as dit ware sê, was 'n familielid gewees van jou, en elke persoon het as dit ware 'n losser gehad, 'n familielid, dat as daar iets met jou gebeur en jy kom iets oor en jy kom te sterwe, dan tree daardie familielid, tree hy vir jou in. En as jou reg in die lewe, as dit afgetakel is deur mense en verbreek is, dan sal hierdie losser vir jou opstaan en hy sal vir jou intree, in die bresse tree en probeer toesien dat daar reg aan jou geskied. Selfs as jy grond gehad het en die grond is verkoop of afgevat omdat jy die grond verpand het, sal die losser die een wees wat weer uit sy sak uit hierdie grond weer terugkoop. So dis wat die losser doen. Hy herstel en hy maak weer heel dit wat op die ou en stukkend gemaak is. Selfs die manier ook hoe weduwees deur God se opdrag in daardie tyd versorg is. As ek te sterwe kom en my weduwee sit sonder 'n heenkome en sy sit sonder 'n inkomste, dan weet ek dit was my waarborg, my pensioenvoorsiening gewees vir my vrou, dat my broer op die ou end ook met my vrou sal trou en dat hy op sy beurt sal voortgaan om vir haar te sorg, soos wat ek gesorg het. So was die beeld van die losser in die Ou Testament eintlik 'n beeld gewees van wie God is. Dat God die losser is. Dat God die een is wat intree vir daar waar sy kinders in nood en in ellende verkeer. So wanneer die Israeliete gesien het hoe die losser ook intree na die afsterwe van 'n familielid en vir daardie familielid opstaan en dinge weer herstel in die naam van daardie familielid, het dit altyd ook vir hulle herinner daaraan dat dit is wie God ook vir hulle is. Dat hy hulle losser is. Dat hy vir hulle optel waar hulle geval het en waar hulle swaar kry, dat hy die een is wat op die ou end ook daardeur vir hulle sal dra. So as Job dan nou praat daarvan dat sy losser leef, skielik hier uit die bloute uit sy worstelinge met God, dit waarvoor hy God as dit ware ook blameer wat God alles in sy lewe verkeerd gedoen het, dan sien ons hierdie geloofsuitspraak wat hier uit die as uit gebore word, om te sê, maar nou ek onthou, ek het 'n losser. Ek weet, herhaal dit 2 keer. Skielik is daar nou hierdie oortuiging by my. Ek is nie alleen in hierdie omstandighede nie. Ek behoort aan 'n losser. Ek behoort aan 'n Here wat vir my intree en wat vir my bystaan ongeag wat die omstandighede ook al mag wees. Nou broers en susters, as 'n mens nou hierdie verhaal gelees het en jy het nou hierdie hoofstuk gelees tot by hierdie vers 25 waar Job skielik kom en sê ek weet my losser leef en ek sal hom op die ou en nog met my eie oë sal ek hom kan sien ook, dan is dit eintlik vir 'n mens half onverklaarbaar. Wat het nou hier gebeur? Job is aan die worstel, hy het hierdie totale moedeloosheid waarin hy vasgevang is. En skielik is dit asof hy homself onderbreek. En dan kom hierdie woorde na vore, maar dan sien ons na hierdie woorde is daar maar nog steeds 'n hele stukkie stryd wat Job op die ou end deurgaan. So hier's as dit ware iets wat skielik soos 'n vonk na vore kom en op 'n manier dan nou maar weer verdwyn ook, tot dit op 'n later stadium in die boek van Job sien ons eintlik eers die ware keerpunt wat plaasvind. Wat gebeur hierso? Dat 'n mens so skielik uit daardie ellende en worstelinge skielik hierdie as dit ware ingewing van die oomblik kan kry, hierdie perspektief skielik so onverwags kan kry, dat hy 'n losser het waaraan hy behoort. En daar is geen ander verklaring daarvoor nie, as dat dit van die Here is. Dat dit die Here is wat ingryp in hierdie omstandighede. Dat dit juis ook die Here as losser is. Dat dit die losser is wat nou intree in hierdie ellendige situasie van Job en hierdie stukkie herinnering by hom wakker maak en wat opnuut weer geloof en hoop by Job laat ontkiem, waar hy sê, maar weet julle wat, ek gaan die Here met my eie oë, gaan ek die Here sien. Ek sien hom nou nog nie,
Ek is nou nog nie verlos van hierdie ellende waaraan ek keer nie. Maar ek weet een ding en dit is dat hy leef. Al verbeleef ek nie die uitkoms uit my omstandighede nie, weet ek dat ek behoort aan iemand wat my uit hierdie omstandighede kan haal. En ek weet, uiteindelik sal ek by daardie punt uitkom waar daar weer rus en vrede in my lewe is, waar ek hierdie losser van my kan sien, waar hy so 'n werklikheid vir my gaan wees, dat dit is asof ek hom met my oë kan sien. Nou, natuurlik weet ons dat 'n mens kan nie God sien met jou menslike oë nie. Die Ou Testament het vir die Israeliete 'n baie sterk punt daarvan gemaak, dat jy as iemand wat die Here sien, sal te sterwe kom. Jy kan nie God sien en bly leef nie. God se grootheid is net eenvoudig te veel vir 'n mens om dit enigstens te aanskou. So wanneer Job hier praat daarvan dat hy die Here sien, beteken dit eintlik dat hy daardeur sê dat die Here gaan vir my so 'n werklikheid wees, dat dit is asof ek hom met my eie oë kan sien hier by my, in sy teenwoordigheid hier by my. So sluit die boek van Job dan op die ou end ook af aan die einde, waar Job op die ou end aan die einde van die boek sê, toe dinge weer herstel is en hy vir sy vriende gebid het, soos wat die Here gevra het, dat hulle sondes ook vergewe sal word. Hy tree as dit ware op daardie stadium as 'n tipe van 'n middelaar op tussen God en sy vriende. Maar op daardie moment, aan die einde van hierdie worstelinge en nadat God met Job gepraat het, kom Job by die punt uit om te sê, weet julle wat? Ek het gedink ek het God geken. Voordat hierdie dinge met my gebeur het ek gedink ek het God geken. Ek het van hoor sê van God geweet, sê Job. Ons het baie oor God gepraat en ek het ook godsdiens beoefen, ek het die offers gebring wat nodig is, ek het meegeleef, ek het die beste in my lewe gedoen om die mooiste en die skoonste lewe te leef. Maar weet julle wat? Nou na hierdie lyding, na al hierdie dinge van my af weggeneem was en ek gestroop was van alles, ek deur hierdie diepe worstelinge gegaan het in my hart en in my verhouding met die Here. Nou het ek God gesien. Dis die uiteinde van hierdie geweldige, donker, diep pad wat Job geloop het, dat hy aan die einde kon sê, ek het God gesien. Nie dat Job God met sy oë gesien het nie, hy sê, met my eie oë sal ek God sien. Maar God het net met Job gepraat. Job het God nie fisies gesien. Maar God het vir hom in hierdie omstandighede so 'n werklikheid geword, dat hy kon getuig gesê, maar ek het God gesien. Ek het die lewende teenwoordigheid van God in my nood en in my omstandighede het ek gesien. En vir Job is dit die vreugde, is dit die blydskap. En was dit op hierdie stadium van hoofstuk 19, was dit die vaste hoop en die vaste wete wat daar binne in hom was om te sê, die Here lewe. Die God aan wie ek behoort is 'n lewende realiteit. Hy is 'n werklikheid. Jy kan hom nie noodwendig met jou aardse oë sien nie, maar hy is so 'n werklikheid dat jy sy teenwoordigheid by jou kan belewe. Dat jy die krag wat hy vir jou in die diepste nood gee om die swaarste van die lewe te kan dra, dat jy daardie krag as 'n werklikheid hier binne in jou kan belewe. Al verander jou omstandighede nog nie, al worstel jy nog met dieselfde dinge, al is die situasie in jou lewe niks beter nie, maar dat jy weet, een ding weet, die Here is by my in hierdie omstandighede. En dit is wat ons glo, wat met Job gebeur het. Maar wanneer ons nou terugkyk vandag, vanuit die Nuwe Testament, dan sien ons dat Job se woorde wat hy daardie dag geuiter het ook 'n baie dieper betekenis gehad as wat Job self op daardie stadium besef het dit het. Job het nie regtig geweet van Jesus wat kom nie. Hy het nie, toe hy praat van 'n losser, gepraat
van die verlosser wat eendag sal kom. En die verlosser wat uit die dood uit sal opstaan, waarvan hy hier praat, die Jesus, die een wat mens geword het en vir ons kom intree het, en namens ons gesterf het, en namens ons uit die dood uit opgestaan het nie. Job kon nie daai sprong maak van waar hy was in die Ou Testament nie. Maar die verstommende is dat ek en jy vandag kan terugkyk en kan sien dat dit wat Job daardie tyd gesê het, nie net woorde was wat vir hom daar en dan iets beteken het van 'n lewende Here aan wie hy behoort nie. Maar dat Job eintlik, sonder dat hy daarvan bewus was, 'n profesie geuiter het. Dat dit 'n profetiese stem was deur die Heilige Gees vir hom ingegee om te sê, maar die verlosser leef. En hy het uit die dood uit, het hy op die ou end opgestaan. Job het gesê, daardie dag het hy gesê, laat my woorde neergeskrywe word. Laat my woorde in 'n rots ingegrafeer word. Dat dit vir altyd daar staan, dat die een aan wie ek behoort, die losser, dat hy lewe. En in 'n sekere sin het daardie versigtiging van Job ook waar geword, eeue na sy tyd, toe die Bybel, deur die skrywers van die Bybel oor verloop van 1400 jaar op die ou end opgeteken is. En hier vandag in 2025 lees ek en jy ook die woorde van Job, wat waarskynlik na alle waarskynlikheid meer as 3500 jaar terug uitgespreek is. Die versigtiging van Job, laat dit net neergeskryf word. Laat dit net vir ewig daar staan. Daar is 'n losser, en die losser aan wie ek behoort, lewe. Hy lewe in jou omstandighede, en in jou nood is hy by jou teenwoordig. Die verstommende is dat dit hier opgeskrywe staan in die woord van die Here, en ek en jy vandag nog dit kan lees. Dit gee vir my iets van die betekenis daarvan, van die verstommende van dit wat daar gebeur het. Dat dit wat Job beleef het, God se teenwoordigheid, en die belofte van een wat sou kom, wat ons smart, ons ashoop vir ons sou kom dra, en ook ons ashoope vir ons sou kom dra, dat die Here daai tyd al vir Job daai vergesig gegee het, en dit vir my en vir jou opgeteken is. Ek wil graag, en ek hoop nou maar dit gaan nou werk, want ek moet nou met die internet konnekteer. Ek wil graag net vir julle ietsie vertel. Miskien het van julle die boek gelees van Corrie ten Boom, 'n vrou wat hier in die laat 1800s gebore is, en sy was 'n Hollander gewees, Nederlander. Sy het saam met haar ouers en haar broer en suster het sy in Ravensbrück gewoon, in Haarlem in Nederland, is naby Amsterdam, so 20 km wes van Amsterdam, het sy daar gewoon in Haarlem, en as 'n jong meisie sy was die eerste vrou in Nederland wat ook met die boekdrukkuns betrokke geraak het. In 1994, of miskien moet ek net dit eers sê, jy sien daar die winkeltjie wat hulle gehad het. Hulle het daar op die boonste verdieping gebly, en onder was die winkeltjie. En in die Tweede Wêreldoorlog, wat Hitler en die Duitsers wat so die Jode uitgemoor het sy en haar ouers en die kinders, het hulle as gelowiges in die Here Jesus Christus, het hulle Joodse vlugtelinge by hulle in die huis weggesteek. Ek sou nog graag vir hierdie kamertjie ook wil wys, maar wat dit basies beteken is, hulle het 'n valdeur in 'n kas gemaak, en iemand het daar ingegaan, en in die spasie, hulle het 'n vals muur gebou, en in daai spasie tussen die twee mure as die Duitsers kom om die Jode te kom soek, dan het daardie persoon wat hulle daar gehuisves het, hulle daar weggesteek. En eendag het een van die ander Hollanders, Nederlanders, hulle weggegee, hulle verraai, en aan die Duitsers bekend gemaak, en op die ou end het sy en haar suster in die konsentrasiekamp beland, Ravensbrück konsentrasiekamp in Duitsland.
En daar in die konsentrasiekamp, waar sy begin twyfel het aan die Here, het haar suster Betty, het haar suster vir haar gehelp om iets te verstaan van die teenwoordigheid van God. Bitter swaar omstandighede, honger, koud, slaap op 3 dubbeldekker beddens, siekte, veral maagsiektes wat diarree en al daai goed veroorsaak het. Grootste ellende, hulle kon nie altyd, daar's nie 'n badkamer om sommer na 'n badkamer toe te gaan nie. So baie dinge het op die grondvloer van die barak het daar rondom hulle gebeur met al die kieme en alles wat daarmee gepaard gaan, en sy kon dit later net nie meer vat nie. En haar suster het vir haar geleer om die Here te vertrou. En wat vir hulle amper die ergste was die vlooie en die luise wat hulle dag en nag gebyt het en hulle liggaam oortrek het met al hierdie bytplekke en die gejuk en alles wat nie ophou nie, dag na dag, week na week, maand na maand. En op aandrang van haar suster het sy begin om God te dank vir vlooie en vir luise. Want dit het meegebring dat die Duitse soldate nie in hulle barak wou inkom nie. Bang omdat hulle bang was vir die vlooie en die luise. En dit het gemaak dat Corrie en haar suster en die ander rondom haar, dat hulle kon begin Bybelstudie hou met 'n Bybel wat hulle op een of ander manier ingesmokkel het. En daar saggies fluisterend, al die vrouens wat hier van die slaapbanke af lê, het hulle daar saam die woord van die Here gebestudeer en het hulle saam gebid in daai omstandighede. Sê vir die Here, Here, dankie vir hierdie vlooie. Dankie vir hierdie luise, want dit hou die Duitsers, hou dit uit. Ek dink nie ons kan vandag ons kop rondom dit kry nie. Dat 'n mens vir die Here kan dankie sê vir vlooie en vir luise nie. Maar dit het 'n verdieping in haar lewe en haar verhouding met die Here veroorsaak. Ek wil graag dat julle Corrie se eie stem kan hoor. Jesus did not promise to change the circumstances around us. Instead, he promised great peace and pure joy to those who learn to believe that God actually controls all things. When a train goes through a tunnel and it gets dark, you don't throw away the ticket and jump off. Instead, you sit still and trust the engineer. I know from my experience that Jesus' light is stronger than the biggest darkness. And there is no pit so deep that God's love is not deeper still. Julle het nou gehoor ook wat Corrie gesê het, dat sy ontdek het that Jesus does not necessarily change your circumstances. Jesus vat nie noodwendig jou omstandighede van jou af weg nie. Maar wat hy doen is dat hy vir jou in daai omstandighede bewus maak van sy lewende teenwoordigheid. En dat hy jou bewus maak daarvan dat die Vader in beheer is van dit wat vir jou op die ou end buite beheer lyk. En het sy dit vergelyk met hierdie trein wat deur die tonnel gaan en sê dat wanneer 'n trein in 'n tonnel gaan en dit word skielik donker rondom jou en jy het nie 'n idee wat gaan nou aan nie en jy kan niks sien waarheen jy op pad is nie, dan skeer jy nie jou kaartjie op en jy spring uit die trein uit nie. Jy sit stil en jy vertrou dat die masjinis van die trein, dat hy die tonnel ken en dat hy weet daar's weer 'n einde aan hierdie tonnel en jy sit maar net stil totdat die trein uit die tonnel uitgaan en die lig weer rondom jou breek. En sy sê so het sy ontdek. Ek weet uit die ervaring van hierdie ashoop van 'n konsentrasiekamp waarin sy haarself bevind het, die ashoop waarop Job homself bevind het. Ek weet uit ervaring dat Jesus se lig sterker is as die duisternis. Ek weet uit ervaring dat jy Jesus se lig kan sien skyn wanneer dit donker is. Wanneer dit piknag donker rondom jou is. En geen ander mens lig kan sien nie, dan kan jy as 'n kind van God, as iemand wat aan die Here Jesus Christus behoort,
Kan jy die lig sien in jou donkerte? En dat daar geen put so diep is, dat God se liefde nie nog dieper reik nie. Daar is niks wat met jou kan gebeur, het sy ontdek daar in die konsentrasiekamp. Daar is geen groter ellende wat jou kan tref, as wat jy in daardie omstandighede die ontdekking maak, maar dat Christus se liefde vir jou eintlik nog dieper is, as die put waarin jy jouself bevind. En daai wete, dat hy jou liefhet, dat hy in beheer is van alles in jou lewe, is op die ou end genoeg. Al verander die omstandighede nie, al bly dit nog dieselfde, selfs al gly jy verder in die ellende in, selfs al is daar geen omkeer meer aan die bankrotskap nie, wat jou in die oë staar nie, selfs al is daar nie meer omkeer wat jou gesondheid betref nie, selfs al is jou liggaam besig om die aardse dood binne te gly, dat jy weet, maar die liefde van God is nog dieper as dit. Die liefde van God is dieper as die grootste verlies wat jy in jou lewe ooit kan ly. Sy het soos Job nie gesien hoe lyk die uitkoms nie. Sy het nie geweet van die onverwagse vrylating nie. Sy het nie geweet dat die omstandighede wat sy daar in die konsentrasiekamp beleef het, daardie haglike omstandighede wat haar laat twyfel het in die trou en die genade van die Here. Sy het nie geweet dat dit juis die preek word, die preek in wording was, wat sy op die ou end moes gaan uitdra het nie. En nadat sy uit die konsentrasiekamp gekom het, was dit die begin gewees van 'n korrietenboom wat vir meer as 30 jaar, vir meer as 3 dekades lank, vir die wêreld daar buite kon gaan vertel van 'n God wat teenwoordig is in jou omstandighede. Van die lig van die Here Jesus Christus wat kan skyn in die donkerste hel van ellende. Van die teenwoordigheid van 'n lewende losser. Iemand wat vir jou intree in jou nood en wat vir jou die krag gee en wat vir jou kan dra. Meer as 30 jaar 'n getuie daarvan. 'n Getuie ook van die vergifnis wat hierdie Jesus in jou lewe kan bring teenoor mense wat kwaad en verkeerd teenoor jou doen. Sy was eendag besig gewees ergens in Europa, ek kan nou nie onthou watter land nie, was sy ook besig om haar boodskap uit te dra na buite, en daar het, nadat sy gepraat het, het daar iemand na haar toe gekom, en vir haar gevra, herken jy my? En toe sê die man nou mooi kyk, toe lyk dit vir haar baie bekend, en toe begin dit tot haar deurdring, wie is dit? En dit was die Duitse soldaat, wat vir hulle al die moeilikheid gegee het, die hel gegee het, in die omstandighede waarin hulle was, en wat op 'n baie direkte manier eintlik ook verantwoordelik was vir die dood van haar suster. En hy het sy hand na haar toe uitgesteek, en hy het vir haar gesê, weet jy, ek het die Here Jesus in my lewe ontdek. Ek het tot geloof gekom, en die Here het my vergewe, vir al die wandade wat ek gepleeg het, en die moord van baie mense waaraan ek aandadig was. En ek het so baie gehoop en gebid en gedroom, dat ek een van my gevangenes van vroeër sal raakloop, en dat hulle ook vir my sal vergewe. En Corrie sê, in daai oomblik, vlietende oomblik, het dit deur haar gegaan, hoe kan sy hierdie man vergewe, wat vir haar suster se dood aanspreeklik is? Hoe kan sy hom in die oë kyk en vir hom sê, ek vergewe? En in daardie oomblik het die Here vir haar opnuut weer bewus gemaak van sy vergifnis vir haar, en kon sy na 'n oomblik van huiwering en van net staan en die man in die gesig kyk, sê sy vir hom,
maar op grond van die liefde van Jesus, vergewe ek jou ook. 'n Kragtige boodskap, wat vir meer as 3 dekades lank van die lippe van 'n vrou afgevloei het, wat in die moeilikste omstandighede was. Sy het nie geweet waarvoor die Here besig was in 'n sekere sin om haar voor te berei. Dat haar smart en haar ellende uiteindelik die stof geword het vir 'n preek om vir mense daar buite te kan gaan vertel. Dat alles die ashoop in jou lewe ook, hoe groot. Uit die ashoop kan jy hoor, as jy reg luister, kan jy die fluistering hoor van geloof wat God in jou wil laat ontkiem. Die geloof wat hy in jou wil meebring en die geloof wat hy in jou wil wakker maak en wil sterk om te weet, ek is by julle al die dae, op die hoogtepunte, maar ook in die diepste laagtepunte van jou lewe, is ek by jou. Ek weet, my losser leef. Uiteindelik sal hy op die aarde opstaan, en sal ek hom met my oë sien. Geloof is nie iets wat voortvloei uit 'n versekering wat van buite afkom nie. Geloof is nie iets wat sê dit gaan vandag sleg en môre sal dit weer beter gaan, soos wat ons baie keer sê nie, want môre gaan dit baie keer nie beter. Moenie bekommerd wees nie man, môre is nog 'n dag, môre sal dit beter gaan met jou. Jy moet maar net hoop hê, dit sal regkom. Baie keer sê ons ook vir mense, jy moet maar net bid, vertrou net op die Here en dit sal regkom. Dis nie die boodskap van die woord van die Here nie. Dat jy moet glo omdat dinge weer gaan regkom nie. Die boodskap van die Bybel is om te weet in wie se hande jy is. Om te weet dat jou losser leef. En ongeag wat met jou gebeur, jy is in die hande van hierdie God. Goddank vir Job het die verhaal 'n ander uiteinde gehad. Ons lees dat die Here weer vir Job geseën het na hierdie ommekeer wat in Job se lewe plaasgevind het, waar hy gesê het, nou verstaan ek God en ek verstaan God se teenwoordigheid in my lewe. Die Here het hom geseën. Hy het weer baie kinders gehad. Hy was nog ryker as wat hy ooit van tevore in sy lewe was, een van die rykste mense waarvan die Bybel praat. En dis nie altyd die uiteinde nie. In die Nuwe Testament lees ons dat die uiteinde van die disippels van die Here Jesus, die apostels was, dat elkeen van hulle op die ou end gesterf het, en partykeer op die aakligste manier gesterf het, doodgemaak is, gemartel is, wreed vermoor is. Dit was hulle uiteinde. Maar hulle kon ook soos Job sê, ek weet, maak nie saak wat my omstandighede is nie. My losser leef. My losser is hier by my. Toe Stefanus gestenig word, en daar op sy knieë, hy die klippe op hom neerreën, en net voordat hy bewusteloos raak, en hy daarna nog verder seker gemaak word dat hy doodgegooi is met die klippe, die mense rondom hom, was hy op sy knieë en hy het opgekyk na die hemel, en hy die teenwoordigheid van God, van Jesus in die hemel het hy gesien. Sterwend, en toe sy nou dood. Daar was nie 'n ommekeer gewees nie. Daar was nie 'n uitkoms gewees nie. En dis die boodskap van die woord van die Here, dat al is die gras môre nie weer groener nie, al is jou môre wat vir jou voorlê nie 'n beter môre as wat jy dit vandag het nie, weet, die Here lewe by jou, in daai nood, in daai ellende. Hy is daar. Kyk met die oog van die geloof en sien hom.
Hy leef. Amen. Hemelse Vader, dankie vir wie U is in U Seun Jesus Christus. Dankie dat U lewe gee te midde van die dood. Dat U lig gee te midde van duisternis. Dat U teenwoordigheid gee, U teenwoordigheid te midde van verlatenheid, te midde van eensaamheid, te midde van mense wat hulle rug op jou gedraai het. Dankie vir wie U is in U Seun Jesus Christus. Dat hy Immanuel geword het, God met ons. Dat hy uiteindelik ook vir ons kon sê, kyk, ek is met julle al die dae van die lewe. Wil U gee dat deur U genade, U en U alleen vir ons genoeg sal wees. Dat ons 'n geloof sal hê, te midde van die ashope van ons lewens. 'n geloof wat opstyg uit die as. 'n geloof wat nie noodwendig van so 'n aard is, Here, dat dit ander mense verstom oor die geloof wat ons het nie. Maar 'n geloofie, 'n klein geloofie wat opflikker en wat 'n werklikheid in ons word. Maak vir ons getuies van U genade vir hulle wat lewe op die ashope van die lewe. In Jesus naam. Amen.